So hier is die lang verwagte videokie van ons huis. Ons nuwe huis in nou by die middel van die stad. Hier is ons sitkamer. Let wel, ons het al die meubels self opgeslaan, IKEA meubels. Sitkamer, ons balkon gaan hier uit. En dan het ek nou net in die kombuis gestaan. Dis alles in een. Ons eettafel, kombuis. En hier is Ronnie se werkplek. En my werkplek in die sitkamer. Gaan uit op die balkon. Dus moet die deur met twee handen oopmaak. So dis ons uitsig. So ek sê in die middel van die stad amper. Die stad is nou net daar aan met hierdie straat, agter daai gebou. En dis maar hoe ons uitsig lyk. Vanaf ons balkon. Terug in die huis. Gou wys hoe lyk die ingang. So daar is die ingang vanaf die gang. Soos in twee alle Sweedse huise, trek jy jou skoene uit en jou baadjies, nat of gesneeuwde baadjies uit. En daarbo is kom ons misse en handskoene en fietshelmets en so voort. Dan in die gang af. Hier is ons Ronnie's klerekas. Sy skoene en ons Roomba. Waaroor ons later 'n blok sal skryf. Dit is 'n robot stofsuier. En dis nou maar 'n instap klerekas. En dan hier is ons slaapkamer. Heel gewoon. Daar bo het ons 'n rakkie opgesit vir ons projekte, sodat ons kan fliek kyk op hierdie muur. En hier is die buitekant. Hulle is nog besig om te bou. So, is nog nie so mooi hier nie, buitenkant nie, let wel die gras op die dakke, wat is een redelike traditionele Sweedse manier om dit te doen, vir insulasie op die dakke. En dan, die badkamer, is die laaste. En stort, in die hoek, toilet. IKEA meubels enzovoort. Let wel, die verwarmers oor af die mure, baie belangrik. Word sentraal verhit, so die hele huis word verhit met sulke verwarmers teen die mure. En dis ons huis. Tata Ronnie.